Goeiedag. Baie welkom by 'n mosaïek oordeenking. Vandag is as Woensdag volgens die kerk se kalender. Dis die eerste dag van lent. Nou, al die kerke neem nie deel aan die kerkkalender nie. Meeste kerke oor die wêreld neem wel deel aan die lent ervaring. In dese baie interessante dag, dis 'n dag waarin baie Christene, miljoene Christene oor die wêreld gaan om 'n kruis van as en olie op hulle voorkoppe te ontvang. En die gebruik is dat die palmtakke van die vorige jaar wat gebruik was by die intog van Christus in Jeruselem met die palmtakke geswaai is te hou. Palmondag se takke. En daardie takke te brand sodat dit as word en dit te meng met olie om dan die kruis te maak op jou voorkop. Hoekom? Die idee is om kontak te kom met jou verganklikheid, jou sterflikheid. Jy is as, is die woorde aan Job, en tot as sal jy terugkeer. Ons almal gaan doodgaan. En hierdie ritueel is 'n uitbeelding, want dis wat 'n ritueel is, is 'n seremonie wat gebruik maak van simbole om 'n innerlike, onsigbare werklikheid mee uit te beeld. So ons word uitgenooi om ons dood te besoek in die feit dat ons dood gaan. Nou dit is nie 'n baie populêre gebruik in die kultuur waarin ons leef nie, want die kultuur waarin ons leef is presies die teenoorgestelde. Vir my alle idees, denke, kontak met die dood so ver as wat jy kan. Dit ehm um, dit beteken onstellend en te sien hoe klinies en koud da vandag met die dood gewerk word. Ek het nou rukkie gelede te doen gehad met 'n situasie waar die mense die persoon by die is 'n moeilike tyd met Covid afgelaaid by die hospitaal. Het nooit weer hom gesien nie of in hom gevat nie. Dit was die laaste. Hy het gesterf. Hulle was nie daar nie. Kon nie by hom uitkom nie. Hy's veras. Ons het net 'n gedenkdiens gehou. Maar dit is deel van die vermyding. Die oomblik as iemand doodgaan of naby die dood kom. Koud klinies vermy. Ons vat nie, ons sien nie, ons praat nie daaroor nie. Jare gelede Belleporkie myn vra ek nie weet waar hulle geel kanarie kan kry wat sing nie Ek vra hoekom hulle kanarie is oorlede hy het gesterf Die kind is verskriklik lief vir die kanarie hulle kan nie dink dat die kind môre moet wakker word en uitvind sy kanarie is dood nie Dit gaan te seer wees Dit gaan traumaties wees hy moet dit gespaar word Kom ons kry 'n nuwe kanarie Dit is net 'n voorbeeld van die manier waarop ons dit doen vir die ongemakfortikkels op 'n begrafnis ervaar. Ons wil dit so vinnig as moontlik verbykry en klaar kry dat ons kan gesels, dat ons kan aangaan met ons lewe. Ons vermy dit. Thomas Dekker het 'n baie goeie stuk werk gedoen die die nile of death is die boek se naam wat hy geskryf het baie pryse voorgekry waarna hy aand toon hoe ons in die westerse samelewing veral alles met die dood probeer vermy en hy koppel soveel van die uitdagings veral psigiese emosionele uitdagings waarmee ons vandag sit aan die feit dat ons die dood wil vermy in die Bybel en die tradisie van die kerk is daar eintlik iets anders Jesus het dikwels oor sy dood gepraat. Hy het daaroor gedink, hy het daaroor gepraat, gekommunikeer en ons vind dieselfde in die disippels. Paulus, Petrus, hier is woorde van Paulus, baie interessante woorde. Hy sê vir hulle die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof bewaar. Die tyd van my gaan is naby. Petrus gebruik presies dieselfde woorde. En ons kry dit vandag nog dat baie mense baie keer weet ek gaan nou doodgaan. Die my dood lê nou vir my voor. En hy't vrede daarmee. Hy dink daaroor, hy tref reëlings. Hy sê selfs oh, in die Filippense, ek het 'n verlang om hierheen te gaan. Hy is verby aanvaarding van die feit dat hy doodgaan. Hy sien uit daarna. Hy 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 kyk op 'n manier na die dood en hy't vrede gemaak en vriende gemaak met sy dood. Dis baie keer 'n lang proses. En ons sien dit by iemand wat dalk die nuus kry. Die einde is insig. Jy het kanker, jy gaan nie meer vir lank leef nie. Dat daardie persoon deur er fases gaan, is eers ontkenning. Daar's aggressie, daar is ek wil ooreenkomste sluit. Ek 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 neem besluite om te probeer om uit dit uit te kom tot dit eintlik op die plek van die aanvaarding, ook wat gepaard gaan met 'n neerslagtigheid, 'n moedeloosheid dat dit die einde van my lewe is. Maar dan sien jy 'n draai, as iemand regtig aanvaar het, vrede gemaak het. Hy begin te skyn. Daar is dikwels 'n uitsien vir die dood wat voor lê. Want dan word nou gekyk na die dood as 'n oorgang na 'n ander lewe toe dalk vals die lewe wat nou vir my voorlê. So die idee dat dit jou morbied gaan maak, dat dit sleg is vir jou om te dink aan die dood, om te gaan met die dood is nie die waarheid nie. Die teendeel gebeur. Die lewe is beter. Die lewe kry sin. Hede ek het iemand wat eengens sê weet, ek het gekyk na die lewe soos 'n uurglas wat uitloop toe ek oud word en ek het alop benouder geraak. Tot ek besef het, Dats 'n ander manier om te kyk na die lewe. Die lewe en die geleentheid wat ek het, is die bymekaar maak van skatte. En as ek terugkyk, besef ek hoeveel skatte ek bymekaar gemaak het en hoeveel ek het. Dis nie wat ek verloor nie, dis wat ek kry deur nou te kan begin lewe. So dit is 'n bevryding. Dis iets. Goed. So hier is 'n uitnodiging wat 'n algemene oefening is op as Woensdag om jou begrafnis te besoek is 'n voorbeeldings oefening wanneer jy net gaan sit en dink, wie is daai? Wat sê hulle van my? En wanneer jy dit gedoen het en klaar gedoen het, in gebed te gaan, met die Here daaroor te praat. Miskien is daar goed wat jy wil verander, wat jy wil hê hulle moet van jou sê, wat jy, wat jy oor wonder. Praat met hom daaroor. En probeer op hierdie manier groter en beter kontak te maak met jou sterflikheid. Kom ons begin saam, Vader. Ons dankie vir die lewe wat U vir ons gee. En uh dankie dat al hoe einde kom aan hierdie soort lewe wat ons het. Wat dankie dat ons kan weet ons is ewige wesens. Net soos U. Dat die dood wat vir ons voorlê 'n oorgang is. Help ons om in kontak te kom, help ons om geaard te wees met die realiteit van ons bestaan en van die lewe wat daar is. Help ons om ons dote bevriend. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. En indien jy saam met ons wil gaan op die lentereis, is jy baie welkom om die handleiding af te laai by ons webwerf moseik.com en net te gaan na die skakel toe van kyk net en onder daai skakel sal jy die handleiding gratis kry om af te laai. Baie dankie.